Ek is Jannie Senekal, ek is rukkiaal in die Bonsmara bedryf. Op die oomblik is ek in Boschoek Bonsmaras van meneer André van der Heide en Sebadja Bonsmaras van Christoff Smit en sy venote Bertus en Fouchee Blignou. Ons het hierdie jaar die eerste produksieveiling en ons het vandag dit afgeskop met 'n boeredag wat ons regtig vir al kommersiële teelers in ons omgewing wil bereik en lekker beeste gesels. So ons is opgewonde oor die toekoms, oor dit wat voorlê. Ons bedoeling met die dag, ons is almal so besig en hardloop en ons kom nie regtig in die kraal by beeste uit nie. So ons het gevoel daar's 'n behoefte nie net by stoetelers nie, maar ook by ons kommersiële manne dat ons meer tyd saam spandeer, vraagstukke wat elke ou op sy plaas het of in sy kudde het, dat ons daai onderwerpe oopmaak. Ons het kundige manne gehad hier vandag, Arthur de Villiers, Dr. Hendrik Hansen, die hooftegniese bestuurder van Voermol en dan was Louis Stel van Bonsmara SA ook hierso. Ek is Christoff Smit van Sebadja Bonsmaras. Ons boer hier op Rutan, op die Springbok vlakte. Ons boer al Bonsmaras van 2010 af. Ons het vandag 'n baie lekker boeredag gehad. André van der Heide van Boschoek Bonsmaras. Die stoet kom so van 2009 af. Ons boer Bonsmaras al so van 2003 af. Die kudde is maar saamgestel uit van die bekendste stoeterye in Suid-Afrika en ons het 'n baie sterk KI-program gevolg om seker te maak dat ons genetiese basis redelik vinnig verbreed en dat ons van die beter genetika kon vaslê oor tyd in die kudde. Ek en Christoff kom al 'n hele ruk saam. Ons het so 6-7 jaar terug het ons al begin gesels om dalk eendag iets saam te doen. Ek dink so 2 jaar terug het ons dit meer formeel gemaak. Toe ontstaan die gedagte van 'n gemeenskaplike veiling. Uitdaging was toe uiteraard. Nou sit jy met 2 kuddes, Sebadja Bonsmaras, Boschoek Bonsmaras. Ons moes 'n brandmerk half stig tussen die 2, maar ons wou graag die mark betree met 'n gemeenskaplike fokus. En ons het gesê, kom ons kyk na iets wat praat rondom genetika, iets wat vir ons 'n trefkrag kan gee in die industrie wat nie net sommer algemeen is nie. Vandag staan ons hier en ons staan bekend as Bonsmara Genetics, die 2 kuddes Sebadja en Boschoek. Die boeredag hoop ons regtig, ons gaan 'n boeredag eenmal 'n jaar en dan 'n produksieveiling eenmal 'n jaar hou. Ons beoog om altyd Junie maand 'n boeredag met verskillende onderwerpe. Ons wil graag hê die ouens moet met voorstelle kom oor wat moet ons volgende jaar oorgesels en dan die produksieveiling is 11 Augustus hierdie jaar met die besigtiging die vorige middag 10 Augustus. Op die veiling behoort ons 40 stoetbulle aan te bied en ons gaan 20 baie goeie stoet vroulike diere aanbied. Dis uit die kuddes uitgekies en ons wil regtig sê dit is nie uitskot diere nie. Dis regtig goed, ons wil vir die mense wys waar ons genetika vandaan kom en wat ons van hou en wat ons aanbied en dan gaan ons 150 kommersiële vroulike diere ook hê. Met ons boerdery met die beeste het ons al gesien dat die meer mediumraam tipe beeste op die veld baie beter hou as jou laatryp tipe hoër rankerige beeste. Hulle verloor hulle kondisie in die winter, hulle skiep colours. Waar ons probeer om nog steeds 'n swaarder beeste te teel wat laer op die been is wat nog steeds gewig dra. So, ons praat nie van groot beeste nie, maar ons boer met vleis, ons soek beeste met ordentlike bouvorm. Dis wat ons sien wat werk op die veld, dis wat hou, dis die beeste wat elke jaar kalf en vir ons mooi speenkalvers gee. Ons het lank daaroor gesels om te sê dat ons bied 'n spektrum van bulle aan en ons hoop regtig dat die kommersiële koper wat ernstig is met sy teelbeleid en met sy boerdery ook sy bul kan kry. Hierdie is nie net 'n eksklusiewe stoetveiling nie. Ons wil regtig waar die teelers in ons omgewing tevrede stel. Van ons kant Bonsmara Genetics, dit is Sebadja Bonsmaras en Boschoek Bonsmaras gekombineer, sal ons baie graag ons mede-teelers, kommersieel en stoet, uitnooi na die 11de Augustus toe. Kom deel die dag saam met ons, kom kyk waarmee is ons besig en ons hoop dat jy die bul of die vroulike diere kry wat mooi in jou kudde sal pas en vir jou 'n bydrae kan lewer.